Graag wil ek van hierdie geleentheid gebruik maak. Dit is vir my 'n groot voorreg om hierdie volgende legende van hierdie dorp te verwelkom. Niemand anders nie as meneer Dawie de Lange. Wat een legende hier is. Geef hem rechtig waar nog aan de klap. Meneer Dawie, een van die wonderlikste nuus wat ek vroeger hierdie week gehoor het, wat Dries met my gedeel het, en dit is dat die De Lange trofee weer terug is, en die twee bierskole na alle jare weer te mekaar cricket speel. Ongelooflik. Ja, dit is een lekker riem onder die hart. Ek is so blij dat ons so ver gekom het om weer met Woestige Gimnasium om aan die gang te kom. Ongelukkig die twee skole is 'n paai so effens geskei met al die sportsoorte so tydjie terug. En ek dink Armand het eintlik 'n goeie plannetjie beraam om weer die ding aan die gang te kry. Niks is gekoppel aan die skole nie, en toe gebruik hulle maar my van en my seuns in. En toe speel hulle die wedstrijd, en ek glo dit gaan iets wees wat vorentoe, jy weet, die twee skole nader aan mekaar bring. En dat hulle ook weer gaan rugby en al die dingetjies te mekaar speel op die einde. Ongelooflik. En Fanny, ek kyk nou vir jou, maar een van die ongelooflike stories uit hierdie ding uit is, Kon de Lange se pa. Kon de Lange was in Woester Gimnasium en meneer natuurlik Atius Drosduin. So wanneer die trofee na Woester Gimnasium toe gaan, dan verstaan ek, dan is dit die Kon de Lange trofee. Wanneer HTS Drosduin toe kom, dan is dit die Dawie de Lange trofee. Wat 'n ongelooflike gebaar, gee net daarvoor aan. En kon ook natuurlik 'n legende in sy eie reg gewees. Ons dra hom nog altyd diep in ons harte op. Maar meneer, om betrokke te bewees by 'n skool soos hierdie, ongelooflik, en na al die jare nog steeds hier te kan wees en wel deur almal herken te word as een van die skool se legendariese onderwysers. Ja, nee, verseker is dit 'n groot voorreg. Ek het 35 jaar hier by Drosduin gewees. Dis 'n hele tydjie. Ek wil vir julle dit sê met die cricket, nê, toe ek hier gekom het in 83. Toe vra ek vir die ouens eers maar waar is die cricket kit en die klasgoedjies? Nee, sê hulle in 'n stoor agter die paviljoen. En ek is afstoor toe en ek haal daar 'n sak uit, maar hy is vol stof. Nou julle, hier is al 'n paar ou manne ook hierso. Daai tyd het die beenskutte, nê, was so nou onder, en dan het hy sulke groot flappe gehad en dit was hout balkies wat hier in was. Die handskoene was lap met sulke spykertjies, rubber spykertjies op. Dis wat ek daai stoor uitloop haal het. Hier was net eintlik twee sportsoorte, daai tyd was rugby en toutrek en so 'n bietjie stoei. En dit was dit. En toe het ons die cricket bietjie by mekaar gemaak, en ek dink, was 1985, was Kobus Legransie in die Nuffield-span, en Marius Bartels het in die Boland Platteland-span gespeel, van nêrens af nie. En toe het ons gespeel teen Pearl Gym, Paul Roos, ons het regtig 'n lekker klomp spelers gehad toe, Mike Furness het ook Boland klere gekry, Rian Nel, so ons het die cricket eindelijk gevat van niks af na iets toe, in 'n paar jaar se tyd. Hoe lekker is het om dit te sien met dit waarby meneer betrokke was, en hier is 'n geleentheid vir kinders waar ons nou al is, wat nou in die buiteland kan gaan toer, soos hierdie toer wat nou voorlê nie. Wat 'n ongelooflike, dit is vir my iets wat agtergelaat is, 'n groot nalatenskap. Nee, dit is 'n feit. Ek meen almal wat sport doen en wat op een of ander toer was, het sy dit nou rugby, cricket, maak nie saak nie, daai span word net soveel beter op 'n toer. Want dan het jy die geleentheid om daai ouetjie te gesels, hy speel, hy maak sy foute, en jy kan dit dadelik probeer regstel. En die span bou baie beter, jy weet, vennootskappe op. Jy leer die kinders beter ken, en hoe beter jy hulle ken, hoe meer kan jy hulle uitkry. So, maar ek wil hom sê, soos dit nou gaan hulle nie meer Namibië toe nie, ek dink hulle gaan afvlieg Australië toe. Ja, genoeg eisters, jy mag gooi, laat die manne kan vlieg. Maar jy moet baie geld gee, nie, want die ookies is speciale klas, want donkies op een vliegtuig is een bogger, hulle word apart gesit.
So met extra geld hier, mag hier. En natuurlijk van die opleiding van die donkies, ek onthou nog, kyk uit meneer sy era uit. Hy beklei deesdae vir wie die hardste pak gegee daai tyd. En nou het meneer nou al uitgesorteer wie die hardste pak gegee. Ja, nee, ek was so vriendelik, nee, ek het eerlik die kinders geslaan. wat ek jou wel kan sê, ek dink al die left-hand drives, die ouens wat links geslaan het, dis die manne wat getel het. Want hy kom uit 'n vreemde kant uit. Ookie sou nie af van nie. Patty Engelbreg, Gerard Roos, Wessel Minnaar, allemaal links. Hulle kon die job doen. Enige raad wat advies wat meneer graag vir die skoolseuns wat nou op die toer gaan net wil gee? Ja, kyk, soos ek sê, 'n toer is 'n besonderse geleentheid. Nee, dit is heeltemal anders as om oor die berg te ry en 'n game te speel en terug te kom. Ek dink, hulle moet waardeer wat Armand vir hulle doen, en ek wil my hoed afhaal vir Armand, vir dit wat hy by die skool doen vir die cricket. En, seuns moet onthou, cricket is amper soos golf, nee. Wat, jy raak nooit sy baas nie. Daar is te veel maniere waar jy kan uitgaan, jy word uitgehardloop, jy word, ja, gelukkig droppel hom so nou na die catch, so kan kry 'n kans. Maar, die groot ding is, dat met die geleentheid benut, en, plaas een prijs op jou paalkie. Moet nie jou paalkie weggeef vir niks. Laat die ons werk om jou uit te kry. Dit is eintlik maar die groot ding as jy gaan kom. Ek wil sê, dit is 'n absolute voorreg en dit is die traditie van HTS Drosdui. Hier is 'n belewenis en is lekker om te sien dat 'n oud onderwyser nog so betrokke is by die skool en altyd terug verwelkom. Meneer David de Lange, ek sê vir jou, dit was 'n voorreg om 'n bietjie met jou te kan gesels hierso. Baie dankie, en as ons sien uit om nog 'n lang pad saam met jou te stap. Yes. Baie dankie, groot voorreg. Oom de Lange en Tannie Marina, bring vir my daai bottel asseblief. Ek het nou vanmôre het ek so 'n bietjie geluk gehad toe ons golf gespeel het. Toe is daar 'n marshmallow slaan gewees. Ons het 'n paar sente blykbaar betaal om deel te wees van daai klein dogtertjie Sonay Du Plessis wat kanker gehad het in die dorp en oorlede is, en hulle het geld ingesamel daar. En toe slaan ek die marshmallow verder as wat ek my golfballe geslaan het. En een van die manne het nou vir my hierdie ander tipe wyn gebring, 'n oordentlike Baynes whisky. Ek het dit toe gewen met die marshmallow wat die verste geslaan het. Daar in Pretoria het ek regtig 'n baie baie groot cricket museum. Hy is seker omtrent 35 meter lank. Ek koop gereeld baadjies van oorsee af van ons oud spelers. Hier in Graver en net so omgewing was daar 'n Oes snelbouler gewees in 1929. Ek het sy goeders teruggekoop Suid-Afrika toe. Ek het die oudste cricketbal onder andere toe ons eerste toets gewen het in 1906, het ek daarso. Ontsettend baie goed, daar is seker 500 kolwe. Voor die Tweede Wêreldoorlog was daar 145 kolfmakers, ek probeer een van elk kry. En iemand soos meneer De Lange, wat baie moeite gedoen het in cricket, hulle is 'n verskriklike sterk sportfamilie. Ek het met Laurens De Lange cricket gespeel aan die Noorde, hy is nog steeds daar bo by ons, en kon natuurlik in al die moeite wat hy gedoen het. Ek wil graag hê 'n ou soos hy wat so lief is vir cricket en so moeite gedoen het vir cricket. Ek wil hierdie ding opveil vanaand, en ek wil kyk of ons met hierdie geld vir hulle twee 'n vliegtuigkaartjie kan koop om vir my te kom kuier om in die museum. Ek kan daar by my kom bly vir 'n naweek in daai museum te kom kyk. Ek dink dit gaan nogal goed uitwerk, en dit sal lekker wees as julle vir my kan kom kuier. En ek, hoe gaan dit met die gesondheid? Al beter? Sit jou tee. Sit jou 'n bietjie tee daar bo by ons op. Kan ek hierdie ding gaan opvul? Absoluut, absoluut. Right mense, kom ons vul gou hierdie ding op. Ek het nou nie 'n klop wat ek gaan druk daar nie. Right, wie gee vir my R1000 vir hierdie bottle Baynes? Ons begin by R1000. Ek soek R1200. R1200, ek dink so R1500 agter, R1500 het ek. R2000, ons is by die eerste vliegtuigkaartjie. Right, R2000 het ek daar. R2000 vir 'n begin.
2000, ek soek 2500. 2500 het ons hier so, 3000. 3000 daar aan die achterkant. 3000 vir die eerste maal. Ek soek 3500. 3500, 4000. Ons het die whisky klaar gedrink, maar is een mooi boks. 4000 het ons. 4500 soek ek. Ons soek nou spandeergeld. 4000 het ek. Soek 4500. 4500 het ek. 5000. 4500 vir die eerste maal. Die tweede maal. Waar is ek nou hiervoor? Daar is ek. 5000 het ek. Ons het nou ons begin spandeergeld vir hulle kry vir die naweek. Daar lig ek vir 'n lekker nuwe rok op albo Pretoria. Ons het baie, baie. 5000 raad, ek soek 5500. 5500. 6000. 5500 vir die eerste maal, vir die tweede maal. Niemand hoe 6000 daar agter. 5 het ons klaar. Ons soek 6. 6000 het ons. 6000 vir die eerste maal, tweede maal. 6,5. Lyk jy hoe met 'n paar manne afgerig het om se tyd, nee. 6500 vir die eerste maal. Ons soek 7000. 6500 vir die tweede maal. Vir die derde en laaste maal, niemand hoor as 6500 nie. Julle gaan vir my kom kuier. Daar in Pretoria. Kom ons gee lekker hande klap. Baie dankie.